Goeiemôre Uitsig gemeente. Soos wat julle vanoggend al reeds in die diens gesien en gehoor het, is dit hierdie week tyd vir gebedsgeleentheid. Ek wil net onderstreep dat die gebedstasies op die volgende tye in die kerk opgestel sal wees vir enigeen om te besoek. Woensdag 2 en Donderdag 3 Februarie vanaf 9:00 tot 12:30 en in die aande van 6:00 tot 8:00. Op Vrydag 4 Februarie 2011 is die gebedstasies oop vanaf 9:00 tot 12:30 en dan weer die aand vanaf 6:00 dwars deur die nag tot Saterdagoggend 7:00. Dit is dan die deurnag gebedsmaraton. Dit sal so gaaf wees as individue of groepe hul kan verbind tot 'n tyd gee van 'n uur of 2 vir die gebedsmaraton. Op die tafel, op die liturgiese ruimte, is daar 'n lys vir hierdie doel. Vir enige navrae skakel gerus vir Norman of Shahidi. Hulle nommers verskyn op die skerm. Onthou tog asseblief dat die kos- en kuierfees wat op die almanak vir die 11de Maart geskeduleer is, verskuif is na 25 Februarie 2011. En ek hoor ook in die wandelgange dat Nadine Blom die aand hier gaan kom optree. Lekker. Maar meer daaroor by 'n volgende geleentheid. Ons het vanoggend saam met Louis 'n bietjie gekyk na daardie jokers van lewe. Daardie balle wat na ons kant toe gebal word, wat ons nie verwag of vooraf kan sien kom nie. So he would have preference, I would think, over Edwards. Beautifully bowled. Beautifully bowled. Well, he threatened with the first delivery. That is absolutely fantastic from Bond. You don't play those. 141 Ks. Job moes ook sulke balle face. Maar, soos Job destyds geleer het, is dit vir ons net so wonderlik om te weet. Te weet dat God steeds in hierdie tye ook in beheer bly. Hou hierdie week vas aan daardie versekering. Groetnis.